Geliefdes in die Here Jesus Christus, dit is dag 54, die 19e mei van ons inperking. Vandaag is ons korrel, sê die woord van die Here, een bietjie meer persoonlijk. En nie persoonlijk in my eie leven en daar die sin nie, persoonlijk in die sin van, het is my so skrikwekkend dat ek die afgelopen paar dae weer verneem het, vir die derde keer van iemand wat sy werk verloor het. Wat nou? Wat van môre? Daar is diegene wat by die huis is, wat nie 'n antwoord het oor hulle werk nie. Daar is diegene wat dalk 'n koskas oopmaak en daar staan een of twee of drie blikkies. Daar staan diegene wat een vrieskas het, wat afgesit is, omdat daar nie vleis in is nie. Wat van môre? En vandag wil ek twee gedagtes in u midde laat met hierdie korrels en die woord van die Here. Die eerste een is Matteus 6 vers 26. Dan sê die Here: wees prakties, kyk na die voëls van die hemel. Gaan kyk na die natuur. Hulle werk nie om inkomste te genereer nie. God sorg, daar die saaitjie wat hulle moet eet, gee hy op die regte tyd vir hulle. Hy laat hulle daar die saaitjie vind, soos wat hulle nodig het. En wat sê die Here eintlik vir u en my? En dis die eerste gedagte. Lewe deur die geloof. Lewe om God te vertrou. En ja, dis maklik om aan hierdie kant van die tafel te sit en dit te sê. Want daar is dalk mense wat vandag 'n koskas oopmaak en daar staan een of twee blikkies. Daar is dalk hulle wat 'n vrieskas afgesit het, omdat daar niks meer in is nie. Daar is dalk hulle wat die enigste broodwinner in 'n huisgesin is, wat nou hulle werk verloor het. Wat nou? En dan kom Matteus 6 en die Here sê vir ons in vers 36, verskoning vers 34, kwel julle dus nie oor môre nie, want môre sal hom oor sy eie dinge kwel. Elke dag het genoeg aan sy eie kwaad. Die Here sê, hy weet wat het ons nodig. Ons is baie meer werd as daar die voeltjie wat daar buite vlieg. Ons is baie meer werd as die natuur daar buite. Ons is die kroon van God se skepping, die mens, sy kinders, het die voorreg om sy naam te kan bely. En die tweede gedagte wat ek in die midde wil laat vandag uit die korrels is dat ons Psalm 103 vers 13 sal onthou. Soos 'n vader sorg vir kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. Soos 'n vader hom ontferm oor die kinders, soos 'n vader weet wat 'n kind nodig het. 'N warm kombers. Dalk net 'n warm lyfie om teen vas te lê. Dalk 'n bakkie sop. En 'n vader of 'n moeder sal enigiets doen om eers vir hulle kinders te sorg en dan vir hulle self. En daarom, geliefdes, is dit die twee gedagtes wat ek vandag in die midde wil los. Die eerste een is glo in God. Vertrou die Here met oorgawe. En die tweede is, God is soos 'n vader, wat hom ontferm oor sy kinders. Hy weet wat ons nodig het. En mag elkeen van ons, waar ons ook al is, in sy genade so vas kan staan, dat ons hom vertrou met alles, ook met die dag van môre, en nie bekommerd wees oor wat gaan gebeur nie. God weet wat ons nodig het. Gaan lees gerus Matteus 6 vanaf vers 19 tot 34 in u eie tyd self by die huisdeur. Amen. Ons almagtige drie-enige God, Here, ons harte en ons kele trek toe as ons besef, maar wat gaan gebeur?
As jy daar die nuus kry, het jou werk verloor, wat dan? Of daar is dalk diegene wat besighede het, maar die besighede se deure staan toe. Daar is nie inkomste. Hulle is dalk die enigste broodwinners in gesinne. Daar is gesinne wat dalk voel, maar waarheen verder? Hoe gaan ek volgende maand die dak oor my kop betaal? Hoe gaan ek volgende maand vir my kinders kos op die tafel sit? Ons beweeg na die einde van die maand toe. En soveel mense wag benoud om te hoor, maar gaan hulle salaris kry? En in die geloof wil ons vanoggend kom bid en vra, Here, wees met elkeen. Wees met elke gelowige wat vandag wanhoopig voel, wat moedeloos voel, wat nie weet wat kant toe nie. Skien kan hulle die vertroue in die geloof om aan U so vas te hou, dat hulle onophoudelik U naam besing. Wees met elkeen van ons, dat ons U naam sal eer, en dat ons in gebed vir mekaar sal intree, dat ons sal bid vir diegene wat swaar kry, bid vir diegene wat nie kos het nie, bid vir diegene wat nie weet wat kant toe nie. Mag ons in die geloof so optree, dat ons sal bely met ons hele hart, U is ons hemelse Vader, en U het elkeen van ons so lief, dat Jesus Christus vir ons aan die kruis gesterf het, U eie seun, sodat ons kan leef. En daarvoor wil ons dankie sê vandag, om U naam alleen te eer, en dit te bid in die naam van Jesus Christus, ons enigste verlosser en saligmaker. Amen. Geliefdes in die Here Jesus Christus, baie sterkte, baie voorspoed vir die dag wat voorlê, en besonder diegene wat nie weet wat kant toe nie. Mag u in die Here vandag vertroosting vind. Tot ziens.